Kom ons gesels oor 'n lewe wat ineenvloei. In 'n wêreld wat jou aandag in alle rigtings trek, is daar 'n goddelike ritme wat jou help om te leef met helderheid en vrede. Ons lees Paulus skryf vir Kolossense 3 vers 16: Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. Nou Paulus het sy volgeling wees van Jesus in sy hele lewe ingetrek. En hy nooi ons om saam met hom vir Christus nie net as 'n deel van ons dag te hê nie, maar om as dit ware die klankbaan van ons hele lewe te maak. Soos musiek waarby jy inval en saam neurie en saam sing. Nou die een groot uitdaging van vandag is nie om die verskillende dele van ons lewe teen mekaar af te weeg nie, maar om hulle juis te laat ineenvloei. Ons leef immers in 'n wêreld of 'n lewe waar werk, verhoudings, roeping, digitale ruimtes, persoonlike groei voortdurend in mekaar invloei en kan invloei. Soms is een aspek geneig om al ons fokus oor te neem. Die geheim is om nie die goed te skei van mekaar nie, maar om Christus se wysheid deur dit alles heen te laat loop. Greenhouse en Powell se navorsing wys hoe verskillende lewensdomeine mekaar kan verryk wanneer hulle geïntegreer word. Dit beteken groei in een area versterk jou in 'n ander area. Selfs jou sosiale netwerke kan deel word van hierdie vloei. Wanneer jy platforms soos LinkedIn of YouTube gebruik om ander vaardighede te leer of by gemeenskapsgroepe inskakel op die internet waar jy lewenservaring met mekaar deel, dan word dit 'n bron van vernuwing. So ons teks moedig ons aan om Christus se boodskap so diep deel van ons lewe te maak dat dit ons ritme bepaal in alles, in ons denke, in ons keuses, in ons verhoudings, selfs in ons digitale teenwoordigheid. Want wanneer ons dankbaar leef, dan word ons lewe self 'n loflied. En wanneer jou loflied deur dade sigbaar word, begin jou wêreld mooi ineenvloei in Christus. So die vraag is, watter deel van jou dag het Christus se ritme nodig? Vra hom. Leef geïnspireerd.